Dankie dat jy hierdie week saam met ons gekuier het hier by Inspirerend. Ons sluit hierdie week af met ons tema "God is by ons". Ek lees vir jou Dawid se woorde, Psalm 139 vers 7 tot 10. Hy sê: "Waarheen sou ek gaan om u gees te ontwyk? Of waarheen sou ek kon uitwyk om u teenwoordigheid te ontvlug? Gaan ek op na die hemel toe, is u daar. Gaan lê ek in die doderyk, dan is u ook daar. Vlieg ek met die dageraad na die ooste of gaan woon ek in die verre weste, selfs daar sal die hand my lei en die regterhand my ondersteun." Elkeen van ons is vandag op 'n ander plek. Miskien beleef jy somer, dit wat ons nou in die natuurlike beleef. Miskien beleef jy die son op jou vel en 'n tyd van vreugde, 'n tyd waar jy die Here eer vir sy goedheid en sy guns. Maar miskien is jy vandag in 'n gat. Miskien is jy vandag op 'n donker plek. Ongeag waar jy jouself bevind, God is daar. Hy ken elke stukkie detail van my en jou lewe. Hy ken daai stil gebed. Hy ken elke traan. Want ek en jy kan nooit van hom af wegvlug nie. Ons het hierdie week begin met Adam en Eva en God wat saam met hulle gewandel het. Selfs toe hulle gesondig het en weggekruip het, het God hulle opgesoek. Het God hulle skaamte bedek. En daai plek waar jy dalk moontlik jouself vandag bevind, wat donker is, wat voel, hoe gaan ek ooit hier uitkom? God is besig om jou te soek. Soos hy na Adam en Eva geroep het, is hy besig om na jou te roep. Want dis uiteindelik die storie van die kruis. Hy gaan bly roep tot aan die einde van tyd. Kom na my toe. Kom na my toe. Kom na my toe. Vandag wil ek jou herinner, die God van die bergtop is ook die God in die vallei. Ons het begin hierdie week met Josua se woorde en ek wil afsluit hierdie week met God se woorde aan Josua. "Ek sal jou nooit begewe en ek sal jou nooit verlaat nie." Mag jy nie net weet van Immanuel nie, mag jy hom eerstrangs beleef in jou lewe elke dag. God is met jou. Hy hou jou vas. Hy los jou nie vir een oomblik alleen nie. Bless jou.